Mamma, het ek al vir jou gesê dat ek vir jou lief is? Het ek vir jou dankie gesê dat jy my in jou moederskoot gedra het? Dankie vir al die traantjies wat jy afgevee het, die baie doeke wat jy omgeruil het. Dankie dat jy my nie net leer loop het nie, maar my gewys het hoe om die lewenspad te bewandel. Dankie, mamma, dat jy my vasgehou het toe ek dit nodig gehad het, maar my laat vlieg het toe dit die regte tyd was. Dankie dat jy vasgebyt het met al my tantrums en my moeilik wees en my nie verstaan nie en my sommer net mens wees. Dankie dat jy my deur alles liefhet. En dankie vir al, mamma, dat jy aan my God se liefde gedemonstreer het. Dat jy my elke dag wys hoe sy voete, hande, hart, hoe sy lewe lyk. Vandag bid ek, mamma, dat ek iets van jou vir hierdie wêreld kan wees en dat ek vir ander kan demonstreer hoe lief die God, die Vader, die Seun ons het. Mag jy vandag die gees van liefde en waarheid baie diep in jou lewe ervaar. Mamma, ek is baie lief vir jou.